SABC News presentation. Hallo en welkom bij Focus, ek is Lynette Francis. Later in die program bezoek ons die Weskaap waar rassespanning drastisch toeneem. Ons praat met Kaapse politici oor beweringen dat hulle bijdra tot die plofbare situatie in die provincie. En ons hoor hoe busse wat in 2010 vir miljoenen rande door die Nelson Mandela metro gekoop is, nou wit olifante geword het. Maar eers... Rassespanning in die Weskaap is nie 'n nuwe verskynsel nie. Focus het in 2010 gaan ondersoek instel na die redes hoekom daar vooral wrijving tussen swart en bruin gemeenskappe in die provincie is. Hoe werkloosheid, armoede en gebrekkige behuising is destijds door inwoners as hoofoorsake vir die plofbare situasie aangevoer. Maar beweringen dat politici die situatie uitbuit en selfs rasse onverdraagsaamheid aanwakker het reeds in 2010 en nou ook sterk naar voren gekom. 2 jaar later kyk regisseur Aybre Babier en kameraman Rudy Leroux hoe en of die situasie enigszins verander het. Hier is hul verslag. It's been described as being one of the most beautiful cities in the world. It boasts some of the best scenery and its people are a colorful bunch, literally. But beyond the world famous mountain, and despite what seems to be a laid-back, friendly and open society, Cape Town has been described as being the last bastion of apartheid, where the gap between the rich and poor is wider than in any other part of the country. Die impak tussen welvaart en armoede het vergroot internasionaal en is vooral in Suid-Afrika groot probleem. Maar in die Weskaap, en dit is feitelijk, in die Weskaap is dit die grootste in termen van die nationale profiel. En dit is een baie groot probleem. So jy kry half amper in Noordwest, kry arme mense en mense wat ryk is, maar die balans is baie beter. In die Weskaap kry baie, baie min ryk mense, baie ryk, en baie, baie, baie arme mense. Even a recent article in the New York Times says Cape Town is a divided city. The article goes on to say that black people feel unwelcome here. These are allegations the ruling party in the province, the Democratic Alliance, naturally refutes. Ek wil net sê aan daardie ANC kamerade wat daardie stelling maak, dat hulle het geen bewyse nie, want dis hoe dom hulle is. Daar is 'n navorsing wat gedoen is deur die Verenigde Nasies, waar hulle 'n studie gedoen het van 108 stede reg oor die wêreld. En hulle het gevind dat die 3 stede wat die mees ongelykste is in die hele wêreld, bevind hulle self in Suid-Afrika. En daardie 3 stede is Johannesburg, Ekurhuleni en Buffalo City. However, speaking to people on the street, one gets a sense that there is a deep-rooted problem in various communities. Het is racistisch, ik ga het aanvoelen waar waar ze komen. Die bantus krijg ik voor keer niet, ik is racistisch, want ik hou van bantus. Ik heb de bantus, denk je, wat ik aangeneem heb. People my age, but you don't really feel it that much. But you know, with the older generation, you know, it's still much there, you know. But not just with individuals, but you do feel it, you know, in public spaces. As a black person in Cape Town, I feel Cape Town has not shifted from the racism that the South Africa has experienced. They're still racist. Miskien is dat nie racisties, maar die kleerlingbevolking word baie afgeskeep en dit maak dat mense dink die Weskaap is racisties. I wouldn't call it racism. I would say that racially you get different sort of classes of people down here. It's I'd say Gauteng compared to Cape Town is probably more intermixed than it is down here. I think it's more the older generation that has this racist stigma attached to and they don't want to change. I've lived in Gauteng, in Pretoria and Sandton, and I've spent some time in Durban as well, and I socially and you can see the difference, the way people interact socially. They're more open in other provinces than they are in the Western Cape. An Institute for Justice and Reconciliation study conducted last year looks into race relations in the country. The Reconciliation Barometer study asked questions around race,
It indicates that while it is true in the Western Cape, we are more likely to think that race relations here have deteriorated since 1994. The figures do tell a different story. There's a series of other questions which they ask about integration. So integration in schools, interracial marriages, all of those kind of things, integrated neighborhoods. And in fact, in the Western Cape, we have the least disapproval of integrated schools, interracial marriages, etc. The highest disapproval is actually in provinces like the Northern Cape, Limpopo, even Gauteng. So I would say that the Western Cape is not unique. It's not more racist than other provinces. I think that is a myth. However, having said that, we can't say that there isn't racism in the Western Cape. Racism is not a biological construct. Racial segregation was a social construct formulated by the apartheid regime. The miracle of 1994 was supposed to change this, but habits are not easy to break. The National Parliament of South Africa. This is the place where in the past racist laws were constructed. Now this is the very place where we are trying to correct the ills of our country's history. New laws to this effect are now being made. And while legislation can be changed on paper, the problem is that the change in the hearts and minds of South Africans is not as easy to sign off. But at what point do we draw the line? We as society have accepted that psychologically. We've accepted those categories which were imposed on us. So we are a highly racialized society. It's a very difficult thing to undo. What role do politicians have in positively transforming race relations? Often the discourse between politicians further fuels racial tension, and they need to be aware of the power of their words. As the ANC uitgaan, dan waarvoor praat ons? Ons praat van 'n beter lewe vir almal. Dis ons boodskap. Ons sê bruin armoede, of swart armoede, of wit armoede, armoede is armoede. Ons sê daar moet solidariteit wees tussen die arme mense. Ons sê daar moet 'n pro-poor benadering wees. Ons sê die begroting in die Weskaap moet meer eweredig gebring raak. Nie teen bruin of teen swart nie, maar vir alle arme mense. Ons almal het 'n plig as verkose politieke leiers dat as ons ons grondwet ondersteun en ons demokrasie wil verseker, dat ons almal met doen wat ons kan om rasisme uit te werk, om seker te maak ras word nie in 'n kriteria gebruik vir wie om 'n huis te gee nie, vir wie om 'n werk te gee nie. Spatial development and structure also plays a role in segregation. People are still being kept apart based on where they live. And this has a further impact on the divide between us. While political leaders have a responsibility in transforming policies and agendas, at the end of the day, each individual needs to take ownership for their own thoughts, actions and beliefs. And this could start with a simple act of empathy. Net hierna, 'n vlaag ontvoerings aan Johannesburg se Oosrand wekkommer, bly ingeskakel. Welkom terug. Die afgelope 14 dae is twee voorvalle van ontvoering in Edenpark, 'n woonbuurt aan Johannesburg se Oosrand, aangemeld. In beide gevalle is die kinders tussen die ouderdomme van 13 en 15 jaar. Die kinders is intussen teruggevind en is ongedeerd. Maar die ontvoerders is nog op vrye voet en die gemeenskap het die afgelope week 'n optog gehou om hulle misnoë te toon met die manier hoe die polisie die ondersoek hanteer. Hier is Fokus regisseur Jeroen Phillips en kameraman Sam Sibi se verslag. Net gefluister, pa, ek was nog net gehijack en ek weet nie waar ons nou is, het baie lang gery en die mense het my nou uitgehaal en ek weet regtig nie waar ek nou. Alright, ek het bietjie hysteries geraak, ek het bietjie geskree, nou hoe weet jy nie, waar kan jy wees, kan jy nie rondkijk, jy sê, hulle het my vas, maar wag, hier kom hulle, ek gaan nou weer die foon afsit, toe sit dit af. Oh,
'n gratis please call me word in meeste gevalle deur baie selfoongebruikers ignoreer, veral as die nommer onbekend is. Maar in die geval het die pa van 'n 13-jarige seun verlede donderdag aggeslaan. Sy seun is in Eden Park, oos van Johannesburg, op pad winkel toe ontvoer. Hy het een van sy ontvoerders se selfoon gesteel en sy pa gekontak. Daarna het sy pa die polisie ontbied en deur middel van 'n selfoonmaatskappy kon hulle die seun se spoor volg. Toe kry ek weer 'n SMS of twee. Oor het was die selfe nommer, want het ook al klaar gesave onder leidraad op my phone. Oké, bel hom gauw. Sê my luister pa, ek het iets Christian gesien aan 'n ander gebou toe ons nog weer gery het. Ek weet nog steeds nie waar het is nie, maar ek kan nie te lang praat nie. Oké, ons sal weer praat. Af is die phone. Na elke uur is 'n verslag deurgestuur wat aanduiding gee waar die kind moontlik aangehou word. Die polisie het 'n soektog voortgesit, maar die seun se steeksuit om 'n afpersbrief te lees, het sy lewe gered. Die naam kon hy nog nie regtig identifiseer het nie, want dit was bietjie donker en dit was in sy taal nie. Okay, en toe hulle het gevind, agterna, toe hulle om so rond trek en te kere gaan, val die selfoon uit wat hy van hulle af reeds weggekry het, wat hy mee gekontak het, toe hulle het gevind, hy is 'n moeilikheidmaker. Vat hulle toe sy broek en sy skieper en ek denk by die naaste plek waar hulle kon stilgestaan het, het hulle om afgelei en toe hardloop het. Drie kinders van ander rassegroepe is saam met hom gijselaar gehou. Hy het gesê hulle het groot gane en klein gane. En die seerste story van het is, daar was nog drie kinders wat saam met hom was. Ek sal net redig wil weet wat het gebeur met die ander kinders en ek sal die polisie aanspoor en aanmoedig, maar asseblief verder in die saak te kyk. En te kyk of hulle nie die kinders kan kry nie. Because die wat ek deurgegaan het was 'n bietjie min. Wat hulle deurgaan as hulle kinders nog nie by die huis is nie, kan baie meer seerder wees. It seems to be broader than just the Eden Park community that it's affecting. But we are appealing to the people who have got information to come forward, report to the police so that we can investigate all those allegations. Die ouma van 'n 15-jarige leerder van 'n hoërskool in Eden Park het maandag 'n klag van ontvoering by die polisie aangemeld. Sy en nog 'n leerder is verlede maandag voor die skool na bewering deur drie mans gegryp en ontvoer. 'N derde slagoffer was ook in die voertuig. Sy net by verdedigers was in 'n kar gedruk en het haar kop afgedruk en haar gesig toegemaak. En daar was drie meisies in die kar. Was jy weet nie wie die anders is. Haar ontvoerders het by 'n huis in Tokoza gestop waar tydens twee van hulle gevlug het. Haar klere was geskeur het met een sokkie en een kalfvoet by die huis gekom. Haar skoene is weg, haar skoolsak is weg. Haar klere was verskeur en sy het vreeslik gehuil. Die ouma meen die spanning raak ondraaglik. Hulle het haar boeke en goede, hulle kan weet waar sy bly. En uitvind dat sy haar saak gemaak het, hulle kan ons eer maak. Tydens 'n vreedsame optog het die inwoners van Eden Park hul klagtes by die plaaslike polisiestasie aanhange gemaak. Van die inwoners beskuldig 'n mede-inwoner van ontvoering. Hulle meen die polisie moet meer sigbaar wees en die belange van die inwoners beskerm. Ons het nie kontak met Greenfieldse mense nie. En hulle weet nie van die goede nie, reik. Nou, die was so ten toe uit hulle se kante. Hy het makkelijk vir die kinders gesê, klim julle in, ek ga julle lief gee skool toe. Wie sê die kinders het by die skool uitgekom? Nou, dit is hoe ons as gemeenskap voel. Ons kan dit nie weer hanteer. Hoe lang loop ons agter die polisie aan? Patrick Williams van Eden Park, wat deur die inwoners van ontvoering beskuldig word, meen die mense se aantuigings is ongegrond. Nee, dat is onwaar. Ek weet nie van twee kinders wat ek ontvoer het nie. Ek het weet van een kind wat ek opgelei het en in Pamri skool gaan aflos het. Sy was met haar moeder. Die betogers het die SAPD 14 dae gegee om ondersoek in te stel na die en ander klagtes teen hulle kollegas. The Department of Safety Security to arrest him as to a proper search, get a search warrant to a proper search. Refuse him bail
until this matter is thoroughly investigated. Now, as law-abiding citizens, we do not want to take the law into our own hands, but we will go to the extent to start to take the law into our own hands, because if the police fail to service our community properly, and that is what we're going to do. Williams means sy reputasie is geskend. Die ding is, ek voel baie vir my kinders, want hulle is gepromiseer. By die school word hulle vertel dat ja, hulle pa se kinder, weet nie, steeler en ding so daar. So my kinders voel nie lekker daar, nes. As iemand jou label, is moeilik om die label af te haal, maar is baie maklik om die label op te pla. Ek meen, vernamend in een slechte, weet, in een slechte lig. Ek dink dis aantekings wat nie getoets is nie. Mense sê goed, ek dink dis kwaadwillig. En ek glo die mense wat die story begin het, omdat sy lewe en sy kinderslewe ook in gevaar is, en dit ook vir hulle traumatiseer, moet na vore kom. En as nie na vore kan kom, ek dink ek maak hulle self oop vir strafrechtelike vervolging, omdat ek dink hulle doen het kwaadwillig. Up to this stage, we don't have any evidence which can link him to this kidnapping. Die Gautengse provinsiale polisie het spekulasie dat die syndikaat vir die misdade verantwoordelik is, ten sterkste veroordeel. At this stage, we don't know what are the motives for these kidnappings, especially these two children that were kidnapped. Intussen leef baie kinders en hul ouers dagliks in vrees, terwyl die polisie se ondersoek voortduur. Die vermeende ontvoerders is steeds soek. Net hierna, wit olifante met wiele laat wenkbrauwe lig in die Ooskaap. Bly ingeskakel. Welkom terug. 25 busse wat vir die sokker wereldbeker in Port Elizabeth ten duurste aangekoop is, word nou wit olifante. Die busse staan al vir meer as 18 maande aan die buitenwyke van die stad in die son en bak. Regisseur Keith Suister en kameraman Gerard Botes het die verslag saamgestel. Die 2010 FIFA sokker wereldbeker was 'n groot sukses vir Suid-Afrika en met die het baie van ons stede en dorpe oor nag bekendheid verwerf. Die Nelson Mandela Metro het vir sy inwoners en besoekers pyk wereldbeker vertonings gebied. Die stad het 25 busse teen R1000 aangeskaf waarmee sokkergeesdriftiges vervoer is. En dieselfde busse staan nou hier agter lemmetjiesdraad vir meer as 'n jaar en 'n half lank in die son en vergaan. En dit het die munisipaliteit by die R100 miljoen gekos. Hierdie busse was ook aangekoop om na die wereldbeker op spesiale busroutes deur Port Elizabeth te ry, maar staan nou op die hoofveld aan die buitewyke van Port Elizabeth geparkeer, en dit terwyl verskeie hoofpaaie in die stad spesiaal vir busse opgradeer en verander is. Maar soos jy kan sien, ry nie eens normale busse in die spesiale bane nie. Die bane word wel deur minibus-taksies gebruik wat op hul beurt groot verkeerskonsternasie veroorsaak. As jy kyk na die verskillende prosesse wat gevolg was en die hofsake wat gevolg het, het dit ons sodanig vertraag dat ons nie met die nodige spoed kon voortgaan nie. Ons is gelukkig in die stadium waar die munisipaliteit het nou onlangs geadverteer vir 'n voltydse bestuurder vir die projek wat dan sy of haar tyd ten volle op die implementering van die busstelsel gaan fokus, en dit sal help om die proses baie te verhaas. Maar inwoners sal natuurlik wil weet hoe lang die busse nog in die son moet bak en belastinggeld stroom af gaan loop. Het is baie moeilik vir my om 'n vooruitskatting vir jou te gee, want daar is heel wat prosesse wat intussen sal moet gevolg word. Hopelik kan ons dit in die nabije toekoms doen. Ek wil ongelukkig nie so ver gaan om 'n spesifieke tydraamwerk te gee nie, want jy weet, met sulke sensitiewe onderhandelings kan daar soms goed verkeerd loop. So, dit lyk of die lang verwagte busprojek in Port Elizabeth nou weer hierdie munisipaliteit en sy rooi lig gestop gaan word.
Hier bij Focus is het altijd goed om te horen dat mensen wat verschil maken in hulle gemeenskappe wel vir hul dade vergoed word. Een so persoon is Genevieve Hendricks van Port Elizabeth, waaroor Focus in 2010 berig het. Regisseur Keith Syster het onlangs die goeie nuus met ons gedeel. Hier is sy verslag. So het Genevieve Hendricks van Miracle Kids 2 jaar gelede die gestremde kinders waarna sy omsien in die oggend voor skool by hulle huise in agtergeblewe woonbuurte opgelaai. Dit was 'n moeilike taak om al die kinders in die klein motortjie gelaai te kry. Soms moes sy meer as een keer ry om almal by die skool te kry. Maar die gesukkel is nou iets van die verlede. Laat verlede jaar het sy 'n splinternuwe busjie geskenk gekry waarmee sy nou met meer gemak die kinders kan vervoer. En sy kan meer van die kinders op een slag by die skool kry. Focus se program het nou vir my gehelp om 'n bietjie meer publisiteit aangaande die program te ontwikkel. En ons het 'n wonderlike vrou, Hilary Bolton, wat die koördineerder is van die Oos-Kaapse tak van Cheshire Homes. En sy doen regtig waar, gaan sy uit haar pad uit om fondsinsameling te doen vir die Miracle Kids. TAFCO, 'n motormaatskappy en die Rotary Club het nou by mekaar gekom en besluit hierdie jaar maak hulle die droom werklikheid om vir die kinders 'n busjie te gee. Focus se program wat in 2010 oor Genevieve en haar Miracle Kids gedoen is, het ook grootliks tot die groei van haar skooltjie bygedra. Mense het van dwars oor Suid-Afrika navraag gedoen en hulp aangebied. Dit is ook die geleentheid wat ek wil gebruik om vir al die kykers wat daardie aand uitgereik het as gevolg van die fokusprogram. Daar is kinders hierso. Na die fokusprogram het ek 15 nuwe inskrywings gekry binne die maand en van die kinders is ook weg skool toe. So, dankie fokus en dankie aan al die kykers. Genevieve se droom is om meer en meer gestremde kinders in hoofstroomskole ingeskryf te kry en ook om meer kinders wat anders by hulle huise sou sit, by haar skool te kry. Maar dan sal die gebouwtjie van groot moet word. Prachtig, een oulike kindie. O, is een oulike kind. Ja, nee, wat ons kykers gee om. Dit was dan vanaand se fokus. Kykers se kommentaar en voorstel is altyd welkom. Skryf jy die woord fokus, gevolg deur 'n kort boodskap en SMS dit na 34444. 'n SMS kos R2. En jy kan gerus ook 'n lid word van ons fokus groep op Facebook. Nou ons weet Dinsdag is werkersdag. Geniet die ruskans en bestuur asseblief versigtig. Van my, Lenet Francis en die res van die fokusspan, totsiens tot volgende Sondag aand.